Goeiedag ouers en kinders. Ek hoop dit gaan goed met julle. Ons is nou by week 3 en ek wil graag vir julle verduidelik wat ons gaan doen in hierdie week. Ons gaan baie let op lees, lees met begrip. Hier het ek die ouers hulp by nodig. Die kinders gaan deur stappies gaan voordat hulle regtig die leesstuk lees, en nadat hulle gelees het, het ons die ouers nodig om die begripsvrae te vra. Ons gaan kyk na wat bywoorde is en trappe van vergelyking in die tweede les. In die derde les gaan ons kyk na die selfstandige werkwoorde en deelwoorde. En in die laaste les gaan ons kyk na karakterskets. Julle sien, dit is 4 lesse. Ek het dit opsetlik gedoen, want ek wil graag hê dat die ouers een dag van die week sal spandeer aan nog 'n leesstuk wat die kinders vir julle voorlees. Dit kan lees uit 'n leesboek wat die kinders self het, of iets wat julle vir hulle gee, soos 'n tydskrifartikel of 'n koerantberig, enige iets wat by die huis is. En dan wil ek vir u vra om daardie dag weer deur die begripsvrae met hulle te gaan en ook die stappies te doen wat 'n mens doen voordat 'n mens 'n leesstuk lees. So 4 lesse van my kant af, en dan die 5de dag wil ek graag vir u vra om van u kant af 'n leesstuk te kies wat die kind lees en dan deur die stappe te gaan. Goed, ek sien uit na hierdie lesse.